Nommer 1. Les nommer 1 wat ons uit Noag se lewe uitleer is, dis dalk nie jou keuse nie, maar dis wel jou roeping. Dis dalk nie jou keuse nie, maar dit is wel jou roeping. Ons lees in Genesis 6 vers 5 tot 6, toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mens op aarde is, en dat hy sy lewe lank net slegte dinge bedink, was die Here bedroef daaroor dat hy die mens op aarde gemaak het. Dit het hom diep gegrief. Hoor julle die hartseer van die Here? Nou hoor jy, jy moet die lyn van hierdie vers reg deurtrek tot op die kruis van Jesus. Want daar verstaan ons die impak van my en van jou sonde. Van ons verdorwenheid sien ons die uitleefsel van God se hart daarop om my en jou te red. Nou okay, dis nie presies waar ons vanoggend praat nie, maar hou dit in jou agterkop terwyl ons daaroor praat. So, die mens was heeltemal verdorwe. Vir die van julle wat wonder wat beteken die verdorwenheid, verdorwe beteken maar net, hulle is sleg. Hulle is vrot. Daar's niks goed aan hulle nie. En wanneer ons lees, dan lees ons by Adam en Eva. Adam en Eva was in die tuin van die Here en daar het hulle rug op God gedraai, hulle het hulle eie kop gevolg. En ons sou dink na die straf, weet as jy jou kind straf, wat verwag jy gaan hy doen? Hy gaan jammer sin sy boks nooit weer nie. En dit doen hy wel. Dis nie wat ek met my kinders gedoen het nie hoor. Dit is grappie, waar is dit kornei? Dit doen hy wel, maar dan doen hulle dit so waar weer, nê? Is dit so? Is dit so? En so ons kyk na Adam en Eva, en mens verwag, daar gaan 'n bekering wees. Ons verwag, maar eintlik gaan dit net verder en verder agteruit. En ons lees net in die volgende generasie met Kain en Abel, hoe Abel se hart so verdorwe is, dat hy iets wat nog nooit gebeur het nie, sy broer doodslaan. Hoe gebeur dit? Bloed en vlees, hierdie is familie. En die een slaan die ander een dood, omdat hy jaloers is. En so gaan die wêreld net verder en verder agteruit. En vanaf Adam tot by Noag is omtrent 1665 jaar, dis 10 generasies, dis reg, die mense het redelik ouer geword daar, vir die van julle wat vinnig is met wiskunde. En nou kom ons by Noag, waar die verdorwenheid van die mens 'n laagtepunt bereik het, en God gesê het, dis klaar, ek gaan die reset knoppie druk. Ek gaan almal doodmaak. Ek gaan een ou oorhou, een gesin oorhou, 8 mense in totaal en ons gaan oorbegin. En dis waar ons is met Noag. Nou, wanneer ons hoor hoe die bedrog beskryf word, ons lees in vers 11, die aarde was korrup. Klink dit bekend? Die aarde was korrup in die oë van God. Vol geweld. Klink dit bekend? Vol geweld. Hy het die aarde gesien, dit was korrup en die mense op aarde se lewe was verrot. Klink dit nie bekend nie? Klink asof ons vandag was, as ek nie vir julle die vers uit gelees het, ek het dit net gesê, dat julle gedink, ag, Johannes nou besig om oor politiek te praat. Hy gaan ons nou ooreet om een of ander politieke partij te ondersteun. En wat ek nie vir julle wys is, dat hoe meer dinge verander, hoe meer bly dinge dieselfde. Is dit nie so nie? Is dit nie so nie? So, dit was nie Noag se keuse nie. Noag het nie gevra om daar gebore te word nie. Noag het nie gevra om binne daai generasie gebore te word nie. Dit was nie sy keuse nie. En net so is dit ook nie my en jou keuse om in hierdie tyd te leef nie. Maar, dit was Noag se roeping. Dit was Noag se roeping om onder sy tydgenote die Here te dien. Nou, net so moet ek en jy weet, jy het nie gekies. Dit was nie jou keuse om nou gebore te word nie. Vir wie van julle is dit 'n verrassing? Is nie 'n verrassing nie. Jy het gekies nie, jy is nou gebore en dit is nou my en jou beurt. En ek en jy moet die Here dien en vir hom lewe in hierdie tyd. Maak dit sin? Okay, so dis les nommer 1.